Liefde en konflik op Verdwaal, Adele Reinders, is ons spesiale Sondagboek vir hierdie Paasnaweek. Ek hoop dat almal teen hierdie tyd al na Verdwaalpad na die liefde geluister het of dit dalk gelees het. Want liefde en konflik gebeur ongeveer 2 jaar later. Natalie Greef aanvaar 'n pos op Verdwaal en is dadelik mal oor Derek de Vos, een van die veldwagters en aandeelhouers in die ekotourisme onderneming daar. Maar hy is 'n geswore en 'n geharde alleenloper wat kies om geen aandag aan haar te skenk nie, behalwe as dit 'n opdrag is, soos om haar op 'n daguitstappie met een van sy groepe saam te neem. En so sien Natalie dat die bos nie net sorg vir idilliese vakansies nie. Renosters, olifante en leeu's word maklik die prooi van stroopers en hulle is daardie dag getuies van 'n aaklige insident. Sy wonder, het hierdie harde lewe vir Derek te sinies gemaak om homself oop te maak vir die liefde? En jy, as jy lief is vir die bos, maak toe jou oë en kom woon en werk saam met Natalie en Derek en Frankie en Marius in die omgewing wat nou deel is van die groter Krugerwildtuin. Ek noem net weer dat daar 'n WhatsApp groep is waarby jy gratis kan inskakel. Ons plaas die skakels na die vol audioboeke daar en jy luister as jy wil, of gaan verby as jy die boek al iewers raak gelees of geluister het. Jy kan dit ook deel met iemand anders wat dit ook sal geniet. Almal is welkom op ons groep, selfs al woon jy iewers in die buiteland soos Timbuktu. Jy kan ook mense op die WhatsApp luistergroep laat inskakel of sit. Die nommer is Suid-Afrikaanse kode en dan is dit natuurlik met of sonder die 0 066 586 5787. Skryf jou naam en vra om in te skakel by die audioboeke. As jy wil, kan jy dalk die boek lees ook, maar daarvoor is daar 'n fooi, R20 per boek, en jy kan skryf na liefdesverhale en meer@gmail.com. Ek sal die skakel ook hieronder in die comments sit. Dankie.